Het jy ook al gevoel, nee Here, dis nie reg nie. Wat kan ek doen om te help? Soos wanneer jy op TV sien mense moet in rye staan om drinkwater te kry. Wanneer jy bitter arme mense sien wat in rye en rye moet staan om te wag vir een bord kos vir die dag. Of wanneer jy by die betaalpunt beleef hoe iemand kleingeld aftel om 'n halwe brood te koop en dan nie genoeg het nie. Of wanneer jy lees van nog 'n vorm van misbruik of ongeregtigheid. 'n Tyd gelede sien ek weer 'n gebrande dwarsstrook teer wat getuig van 'n opstand 'n paar dae tevore van ongelukkige mense wat benadeel gevoel het. In my geestesoog sien ek die gesigte en oë van die seer kry, die een kant mense wat beleef het dat regverdigheid nie geskied het nie. Mense wat op 'n ontstellende manier eintlik roep na menswaardige behandeling. Dit het my diep geraak en laat dink oor die baie brandpunte in ons eie land en die wêreld. Mense hart ruk mos telke male wanneer tonele en nuusgebeure die verwoesting en menseslagting in oorlogsgetuisterde gebiede uitbeeld. Oorlog wat om verskeie redes soos mag en die besit van grond kwessies ontstaan het. En dikwels die resultaat is van ons mensdom se onvermoë om verskillende kante van 'n saak raak te sien en die grootsheid te hê om dit uit te praat of met begrip na mekaar te kyk. Daarna staar ek weer na die gebrande teerpad en kyk hy nog aanklaend na my eie hart. En ek bid. Pikswart, rou en gaterig staar die seerstreep oor die teer. Die plek waar brandende buitebande rookswart stories vertel van ander se binnekante. Teerpaaie kan altyd weer reggemaak word. Maar Here, kan stikkende gebrande harte heeltemal heel word? Kan toesmeer rou seer herstel? Net, Here, as ons almal om die vuur loop na meer verstaan, meer omgee vir die traan. Heilige Here van ons almal, leer my asseblief die kuns om ander te sien soos U hulle sien en van U uitreik liefde, U soort liefde, uit te deel. Mag ek en jy gereeld ook in ons eie lewens bid vir onderskeidingsvermoë, vir sagte en begripvolle harte, vir die wysheid en vermoë om 'n tafel te sit en te praat. En mag ons nooit ophou om vir ander te bid nie. Nooit ophou om te bid vir vrede in ons land, ons wêreld en in ons eie harte nie.